Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordenking. Is Donderdag en miskien het jy al hierdie week 'n paar uitdagingkies gehad of miskien het jy 'n goeie week. In ieder geval, daar's 'n boodskap vir elkeen van ons in hierdie teks wat ons vandag saam lees. Johannes 16 vers 32. Oppas, die tyd kom nou vir my nader. Wag, dis eintlik nou al hier. Julle sal van skrik alles los en weghardloop. Sonder om links of regs te kyk, sal julle net maak dat julle by die huis kom. En die ergste is, julle gaan my net so alleen los. Maar heeltemal alleen sal ek nooit wees nie. My Vader is en bly altyd by my. Jesus kom skep 'n prentjie vir die disippels en hy gee eintlik vir hulle 'n voorskou van wat gaan gebeur. En hy sê, hoor jy, ek gaan binnekort gevange geneem word en gemartel word en gekruisig word en dan gaan julle laat spaander. Julle gaan hardloop soos in die ou dae wanneer iemand vir jou gesê het, hier's iets nou ergs wat gebeur en jy hardloop net. En ons lees dit en ons dink, die vaabonde, hoe kon hulle dit doen? Maar ek en jy doen dit ook. En ons doen dit op verskillende maniere. Wanneer moeilike tye kom, hardloop ons. Ons hardloop of weg van kerk af, ons hardloop of weg van God af en ons voel, hoorie, ek het hierdie sonde gedoen, so ek kan nie na U toe gaan nie, ek kan nie my Bybel lees nie, ek kan nie bid nie. Of ons hardloop van mense af weg en ons isoleer ons heeltemal en ons sê maar, ek wil net nou myself verniel en verwoes hier waar ek is. En Jesus sê, luister, ek weet jy gaan dit doen. Ek weet nou al, jy gaan hardloop, maar moet dit nie doen nie. Inteendeel, hou op hardloop, kom na my toe. Hou meer stilte tyd, lees meer Bybel, kom meer by die kerk uit, gesels meer met mense wat gelowiges is, wat sterk staan en wat nie deur 'n moeilike tyd gaan nie. Kom by sulke mense uit, hou op weg hardloop. En hy het hier 'n voorskou gegee van wat met my en jou ook gebeur het en net weer eens 'n bewys dat hy presies weet waar jy jouself vandag bevind. So as jy vandag oor een of ander rede hardloop, wil ek jou vra, hou op. Moenie weghardloop nie. Kom juis by iemand uit wat saam met jou die Bybel kan lees, saam met jou kan bid, saam met jou by Jesus se voete gaan sit, want hy weet presies waar jy is en waardeur jy gaan en hy sal jou help, want nie hy of die Vader of die Heilige Gees sal ons ooit verlaat nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan ophou hardloop. Dat ons soos Moses by 'n brandende braambos kan stil staan en ons skoene uittrek en weet, maar U praat met ons. U praat nou met ons en U sê, ek weet waar jy is, ek weet jy is besig om te hardloop, of van jou verlede, of van jou huidige sonde, of van dit wat nog kom, maar hou op hardloop, kom na my toe. Ek gaan vir jou rus gee, ek gaan jou voed, ek gaan vir jou krag gee, ek gaan vir jou antwoorde gee op dit wat nou besig is om jou bang te maak. Dankie dat U ons kom gerusstel met hierdie woorde, met hierdie teks, en dat U weet wat in ons lewens aangaan. Ons dankie daarvoor en mag ons vandag werklik gaan stilstaan by U en ons asem terugkry en ons krag kry om hierdie lewe verder aan te pak. Ons prys U, ons eer en ons dankie in die mooie naam van Jesus. Amen. Sterkte met hierdie dag, sterkte met hierdie week en kom ons staan stil by hom sodat ons daar weer krag kan kry. Totsiens.